Goeiedag. 2 Korintiërs 5 vers 18 tot 20. En dit alles is uit God wat ons met homself versoen het deur Christus Jesus en ons die bediening van die versoening gegee het, naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het deur hulle hul misdade nie toe te reken nie en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Ons tree dan op as gesante om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. So skryf die apostel Paulus aan een van sy gemeentes. Paulus het uit ondervinding geweet hoe verskriklik dit is om in opstand met die Here te verkeer. Maar hy het ook ondervind hoe heerlik dit is om met God vrede te hê. Hy was 'n ywerige prediker van die evangelie en hy het alles in sy vermoë gedoen om die evangelie aan die heidene bekend te maak. Niks het hom groter vreugde gegee nie as die bekendmaking van die goeie nuus van verlossing aan die mense van sy tyd. Daarom het so aanhoudend gewerk. Hy het van plek tot plek gegaan. Gevare wat sy reise meegebring het, het hom nie afgeskrik nie. Nee, hy het in sy siel die diepe vrede van God gesmaak en sy groot verlange was dat ander ook tot die Here gebring moes word. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. So het hy aan hulle geskryf. Watter diepe belangstelling sit daar agter hierdie ernstige woorde van hierdie man van God. Hy smeek die onbekeerdes om tog nie met hulle teenstand teen God te volhard nie, want hy weet dat daardie pad na die verderf sal lei. Na ellende en na wanhoop. Here Jesus het hom opgesoek en agtervolg op die Damaskusweg. Hy dink aan daardie opsoekende agtervolgende liefde van die Here, 'n liefde wat die Here vir almal het, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het vir die verlossing van die wêreld. Daarom maan Paulus die mensdom ernstig: laat julle met God versoen. Die apostel het dikwels die vreugde gesmaak om sondaars na die Here te lei en hy het die wonderlike verandering in die lewens van die sulkes gesien. Daarom het hy ook geskryf: as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. My geliefde vriende, ook tot my en jou kom hierdie vermaaning: laat jou met God versoen. Is jy met God versoen? Het jy al laag gebuig aan die voete van die Here en jou sondes bely en sy genadige vergifnis ontvang? Kom na die Here voordat dit te laat is. Laat jou met God versoen. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons staan stil vanoggend by die woord en ons vra, Here, laat ons met U versoen, Vader. Help ons daartoe. Help ons om die regte ding te doen. Help ons in die wêreld te wys wat 'n ware Christen is. Gee ons die krag en die genade om elke dag met U te versoen. Seën elke luisteraar, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.